Jy kan vir die volgende maand in Johannesburg 'n T-Rex byna in die oë kyk by die Days of the Dinosaurs uitstalling in die Sandton Konvensiesentrum. Daar is agter die skerms gespook om die dinosourusse gereed te kry vir die opening op Vrydag 20 Junie. Altesaam 46 dinosourusse sal hier uitgestal word. Dit sluit dan nou in die klein, ons klein dinosourussies wat die kleintjies kan ry op, en daar is byvoorbeeld 'n fotohoekie waar dan kan jy in 'n eier klim en in die ander eier is 'n dinosaurus, dan jy nou 'n maatjie op die foto. Die dinos kom oorspronklik van Suid-Amerika af, maar hulle het net 'n vertoning klaargemaak in Vigo, Spanje, voordat hulle hiernatoe gekom het. So hulle het 'n bietjie vroeër hiernatoe gekom. Hulle is al so 2 maande eintlik in die land wat hulle in die hawe gelê het in Durban. En toe het hulle so 4 dae terug, toe het hulle nou opgery van Durban af hiernatoe. En toe het hulle begin uitpak. En setup is so 6 dae wat dit neem en om alles weer af te breek is so 3 dae. Ja, en is alles op skaal gedoen. En het vreeslike navorsing ingesit op dit. Om alles presies die regte look en feel te gee, om te kyk watter tipe plante het daai tyd was daai tyd ook. So dis nie net die dinosaurs, die hele scene wat daarmee saamgaan. Volgens John Steinberg het hulle nog nie 'n enkele deel van die lywe van die dinosourusse verloor nie. No, of a dinosaur, no. These are the stars. It's like if Freddie Mercury lost from Queen, no.